Baie baie welkom by hierdie erediens. Dit is so lekker om saam met jou hierdie eerste Sondag in die lente te vier. En my gebed vir jou is dat dit nie net lente word buite nie en in die natuur nie, maar dat jy en ek saam sal beleef dat dit ook 'n nuwe seisoen in ons eie lewe en binnekant is. Dat ons nuwe hoop, nuwe geloof en nuwe groei ook in ons lewens sal ervaar. Mag hierdie erediens jou bly maak. Mag jy die ervaring hê dat die Here jou kom ontmoet. Vriende, wanneer ons saam is, dan dink ons ook aan al die nuus in ons familie. Ons dink vanoggend baie spesiaal aan Sanet de Wet, wat die afgelope week haar ma aan die dood verloor het. Sanet, ons dink met baie baie liefde aan julle. As familie, dat julle ook die troos van die Here baie duidelik sal beleef. Ons dink ook aan Ronald Ernst, wie se pa oorlede is, en ook aan hulle familie. Dink ons en bid ons vir troos en dat julle ook die Here se nabyheid sal beleef. Dan bid ons steeds vir Lorinda Skooman, dit is WJ se vrou. Lorinda het 'n operasie gehad en Lorinda, ons bid vir jou en dat jy ook die Here se nabyheid sal beleef in hierdie tyd. Gerard Lombard se mami, ons dink aan haar en bid vir haar dat sy ook troos en nabyheid sal ervaar. Ons bid dit ook vir Martie Westhof en Gerbrecht Skabbert, dat hulle albei sal ervaar dat die Here naby is en goed is vir hulle. En ek dink Martie en Gerbrecht bly by hulle kinders. Was by hulle kinders verlang, ek weet nie of hulle nog is nie, maar as julle nog is, ons dink aan julle en julle familie, dat julle die Here se liefde in oorvloed sal beleef. Dan nooi ek jou om ook na die verjaarsdaglys te kyk en dat ons so ook sommer net by mekaar betrokke is, vir mekaar gelukwens en aan mekaar dink. Skarrejag was verlede week gewees en ons wil maar net weer dankie sê vir almal wat deelgeneem het, vir almal wat bygewoon het, vir almal wat kom kuier het en ondersteun het op watter manier ook al. Ons is so dankbaar vir elke gemeentelid wat op watter manier ook al betrokke was, of jy nou gebid het vir die geleentheid of self kom inloer het en ondersteun het of 'n stalletjie beman het. Dit beteken vir ons so baie. Ons is dankbaar oor Skarrejag en elke lidmaat en natuurlik ook vir ons borge wat al die jare van Kaskar vir ons so wonderlik ondersteun het en nou bereid was om met Skarrejag verder vir ons gemeente te ondersteun. Skarrejag was 'n wonderlike geleentheid en ons is dankbaar dat ons dit kon hou in hierdie vreemde tyd en dat mense weer 'n bietjie lekker op 'n veilige manier saam kon kuier en kon wees. Vir al die borge wat dit vir ons moontlik gemaak het ook, ons is baie, baie dankbaar vir julle. Nonna, nonna, ek sien jou net op sonda, sonda. Skaapjobs en patats, broes maak sonder jou. Ek sukkel om te kou, maar ek hoop jy kom kuier weer gou. Nonna, nonna, soveel dinge wat ek wil vra, wil vra. Van hulle laat sy dit uitnaag, baie, baie hard. Huis toe te kom maar, kom maar. Die plaas is leeg sonder jou daar, jou daar. Ek hou 'n plekkie net vir jou, my nonna. Dis tyd om huis toe te kom. Sy gaan vir jou welkomkaartjie. Nonna, nonna, voor elke maar is 'n kom maar, kom maar. Ek moet weet, gaan jy bly of gaan jy gly? Tot die einde van ons tyd, want jy soek altyd 'n rede om te ry. Donna, donna, dis tyd om huis toe te kom.
Dan herinner ek julle net aan 'n paar geleenthede Bybelstudie Dinsdagoggende om 9:00. Jy kan dit ook via Zoom daarmee inskakel en daarvan deel wees. So ook ons gebedsuur Woensdag aande om 9:00. Dis 'n bietjie laat, maar van ons studente het laat in die aande klasse en 'n klomp goed aan die gang. So dit maak dit moontlik vir residensiële gemeente en studente om net eenvoudig by mekaar te kom en saam te bid. Dis 'n baie spesiale geleentheid, so woon dit asseblief by. Dit sal so spesiaal wees. En dan onthou asseblief sommer net as jy graag wil om ons preekreeks te volg. Wat gaan oor rentmeesterskap en wat doen ons met dit wat God aan ons toevertrou het. Vriende, ek groet jou in die naam van die Here wat jou hand vat en wat altyd naby aan jou is. Vir ons wotum vanoggend wil ek graag vir jou uit Psalm 26 net een vers lees en dit kom uit die boodskap vertaling. Kom ons word stil met hierdie woorde. Here, U kan hartseer in blydskap verander en U kan ons trane van pyn in gelag verander. Amen. Dit is sommer ook 'n belydenis vanoggend dat die Here ons trane in lag en ons hartseer in blydskap kan verander. Ons gaan saam luister na 'n lied en daarna gaan ons ons geloof saam bely met die woorde van Psalm 23. Maar kom ons luister eers saam na hierdie lied. Thank you.
Die wonderlijke opname komt van een CD van Wim en jy kan gerust van hom vra, ek is seker hy het nog van die series beskikbaar of dat het ook te koop is by Salon Music of as jy dit graag ergens wil kry, vra vir Wim. Ons werk vanochtend uit die psalms en ek het gedink dat ek graag vir jou ook ons geloofsbelijdenis vanochtend wil lees vanuit die psalm wat ons allemaal so lief het en wat so een wonderlijke belijdenis is. En ek gaan dit so vervoer dat ons dit ook dan as ons geloof bely, Here, U is ons herder en ons kom niks kort nie. U laat ons rus in groen weivelde en U bring ons by waters waar daar vrede is. U gee vir ons nuwe krag. U lei ons op die regte paaie tot die eer van U naam. Al gaan ons deur donker dieptes, sal ons nie bang wees nie, want U is by ons en in U hande is ons veilig. Amen. Ek wil graag saam met jou bid en dan gaan ons ons teksgedeelte lees uit Psalm 73. Kom ons bid saam. Here, die Psalm boek maak ons so bly. Die psalms verwoord so baie van ons eie geloofservaringe. Die psalms verwoord dit wat vir ons baie keer nie woorde het nie. En daarom vind ons ook dikwels toevlug in die psalms. Vind ons woorde om met U te praat, wanneer ons woordeloos is. Vanoggend wil ons weer na 'n psalm kyk en ons bid dat U uit hierdie wonderlike boek met ons sal praat. Ons bid vanoggend vir mekaar. Ons bid vir elkeen wat sit met 'n groot verlange en heimwee. Elkeen wat hartseer beleef. Elkeen wat angs ervaar, wat bekommerd is oor 'n klomp dinge. Ons bid vir elkeen wat blydskap en nuwe geloof ervaar, maar ook vir elkeen wat sukkel met hulle geloof. Ons bid vir elkeen wat die ervaring het dat U baie naby is en vir elkeen wat wonder waar U is, omdat hulle U nie kan vind nie. Ons bid, Here, dat ons in ons erediens vanoggend waar ons ook al is, wanneer ons dit met mekaar deel, dat ons weer nabij aan U sal voel, dat ons getroos sal voel, dat ons U stem sal hoor. Ons bid dat U uitkoms sal gee daar waar het nodig is. Ons bid dat U perspektief sal gee daar waar ons het soms verloor. Vrede sal gee daar waar ons onrus ervaar. En dat U ons sal help om nie te kyk na ons lewens, daar waar ons vasgekeer is. Ons bid vir ons wêreld. Ons bid vir mense wat steeds in die greep van COVID is, wat treur oor verlies van mense wat hulle lief het. Ons bid vir Sanet en haar familie en vir Ronald en hulle familie, wat afskeid moes neem van 'n ma en 'n pa en 'n ouma en 'n oupa. Ons bid, Here, vir ons groter wêreld, vir regeerders, vir politici. Ons bid dat U ons as U kinders sal help oral in die wêreld om U wêreld 'n bietjie meer na die hemel te laat lyk. Kom ontmoet ons asseblief vanoggend hier in ons erediens en help ons om U stem te hoor. Amen. Vriende, ons lees uit Psalm 73. Dit is 'n psalm wat geskryf is deur Asaf. En Asaf was een van die voorsangers, van die tempelsangers. En hy skryf hierdie psalm. Hy begin en hy sê, God is vir Israel baie goed. En hy begin eintlik met die eerste woord wat nie hier vertaal is nie. Met die Hebreeuse woord wat uitroep, hoor.
luister. En dan sê hy, die tweede woord is goed. Toop, die woord toop wat met goed vertaal word. Hy sê, hoor, goed is die Here. Goed is die God van Israel. So hy begin met 'n blydskap uitroep, met 'n belydenis wat groot is. Hy sê, julle moet luister, God is goed. Die God van Israel. Hy is goed vir die wat rein van hart is. Toch het ek daaraan begin twyfel. Ek het begin koers verloor. Want ek het die hooghartige goddeloses met afguns beheen toe ek hulle voorspoed sien. Hulle het geen kwellings nie, hulle is sterk en gesond, hulle het nie sorge soos ander mense nie, hulle het nie teespoed soos ander nie. Daarom hang die trots aan hulle soos 'n halssnoer en kleef geweld aan hulle soos 'n kleed. In die weelde van hulle voorspoed matig hulle enig iets aan, smalend stook hulle kwaad, hooghartig dreig hulle met geweld. Hulle laster teen die hemel en beledig links en regs op die aarde. Toe hang die volk hulle aan en drink gretig hulle woorde in. Hulle vra, hoe sal God dit uitvind? Hoe sal die Allerhoogste dit weet? Dis hoe die goddelose mense is. En so gaan hulle ongehinderd voort om rykdom op te hoop, dat ek die kwaad vermy het en met die eed my onskuld verklaar het, het dus niks gehelp nie. Want elke nuwe dag het vir my teeslag gebring en elke nuwe môre straf. Maar as ek so sou aanhou praat, sou ek die verloon wat aan U behoort. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan en was dit vir my bitter moeilik, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is. U laat hulle op gladde plekke loop. U laat hulle ondergaan deur hulle eie geknoei. In 'n oogwink word hulle iets afgrysliks, gaan hulle ten gronde, tref 'n verskriklike einde hulle. Nie soos 'n droom wat ophou as 'n mens wakker word, so verdwyn hulle, Here, as U ingryp. Toe ek verbitterd was, toe ek verontreg gevoel het, was ek dom en sonder insig. Soos 'n reddelose dier het ek my teenoor U gedra. Toch was ek nog altyd by U. Want U vat my aan die hand, U lei my met U raad. En aan die einde sal U my in ere by U opneem. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as U nie. Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte. Aan Hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van U af is, gaan verlore. U vernietig die wat aan U ontrou is. Maar wat my aangaan, dis vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van U werke bly vertel. Die Hebreëse teks vertaal vers 28, waar hy aan die begin sê, hoor, goed is God vir Israel. Sê hy hier, goed is God vir my. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek wil net die gedeelte herhaal waar hy sê, hy praat oor hoe dit goed gaan met slegte mense en dat hy so verbitterd gevoel het, maar dan sê hy, tot ek in U heiligdom gekom het. En daar is dit asof hy nuwe perspektief kry. Hy sê, ek was dom en sonder insig, toch was ek nog altyd by U, want U vat my aan die hand. Vers 17 is, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan het, is asof hy dan nuwe perspektief kry. Ek lees vir jou tot daar. Vriende, ons weet baie goed dat daar in hierdie lewe hoogtes en dieptes is, dat daar blydskap en trane is.
dat daar oomblikke van lag en oomblikke van seer is. Ons weet dat die lewe vir ons so mooi kan wees, maar dat het ook so swaar kan wees. Dat ons so oorweldig kan word deur die onverwagse goeie wat oor ons pad kom. Maar dat die seer en swaar wat ook oor ons pad kom, ons skielik kan oorweldig. Ons kan dit noem die ritme van die mense hart of die seisoene van ons lewens. En wat die psalmboek so besonders maak, is dat die psalms hierdie ritme en hierdie seisoene van ons lewens en van ons geloof verwoord. En omdat ons aan die begin is van 'n nuwe seisoen, wou ek vanoggend so 'n bietjie met jou praat oor die seisoene wat ons ook in ons eie lewens ervaar. Die psalm sê vir ons, so is die lewe. Dis deel van jou lewe en van jou lewenservaring dat jy nie net hoogtes beleef nie, maar dieptes ook. Die Oudtestamentikus Walter Brueggemann dink ook oor hierdie ritmes. En ek het 'n hele klompie jare gelede, ek dink in 2014 met die Pinksterreeks wat ek oor die psalms gedoen het, het ek vir jou vertel dat hy sê daar is altyd 'n beweging in ons lewens tussen drie ervaringsplekke of ervaringsmomente. En hy noem dit oriëntasie en disoriëntasie en heroriëntasie. Dit is vir hom 'n raamwerk waarmee ons die psalms kan verstaan, maar ook waarmee ons ons lewens kan verstaan. Hy sê, in die psalm skryf mens hierdie geloofsbeweging. En die beweging is ook in ons eie lewens herkenbaar. En hierdie beweging kry mens soms in een psalm is soms gewy aan een van hierdie geloofservarings. Maar soms kry jy sommer al drie geloofservarings in een psalm. Oriëntasie ken ons baie goed. Dit is waar alles in ons lewe sin maak, waar ons tevrede voel, waar die lewe vir ons goed en mooi is, en waar God vir ons so naby voel. Disoriëntasie is wanneer slegte dinge met ons gebeur, wanneer niks meer sin maak nie, wanneer ek ontnugter voel, wanneer ek voel dat ek my greep op God verloor. Ek voel bang, ek twyfel aan my geloof. Dis die gevoel dat die lewe nie sin maak nie. En jou prent van God ook nie. Die ervaring van die donker kant van die lewe wat jou geloof wil wegsteel. Die ervaring dat God weg is. Dat hy nêrens is nie. Baie van die psalms begin by oriëntasie en in die psalm beleef die skrywer disoriëntasie en dan kom hy uit by die psalm, soms in 'n volgende psalm, by 'n heroriëntasie. Een nuwe begin, dat mens toch weer kan regkry om te glo. Heroriëntasie is dat jy God weer kan herken. Dat jy voel iets het gebeur dat jy kan opstaan. Jy kan nie altyd vir daardie iets wat gebeur het 'n naam gee nie. Dis nie altyd iets konkreet wat gebeur het nie. Dis soms net 'n verskuiwing in jou geloof, in jou ervaring van die lewe en van God. Dit gebeur wanneer ek antwoorde kry wat my vertwyfeling verdryf, of wanneer die lig deurbreek in my lewe. Dit kan ook gewoon wees dat jy net voel dat jy jou nie meer hoef oor te gee aan vertwyfeling nie. Dat die vertwyfeling en disoriëntasie en angs en onsekerheid van ons lewens nie
die laaste sê hoef te hê. Martin Marty praat van 'n somergeloof en 'n wintergeloof. Hy sê as jy die somergeloof beleef, as jy in 'n somertydperk van jou geloof is, dan is jy entoesiasties en jy het geen probleme met God se nabyheid nie. Dis die somergeloof, die leë kant van die hart. Die verleentheid, omdat jy sukkel om te glo, dit ken jy nie. Maar hy sê, daar is ook iets soos 'n wintergeloof. En dis wanneer jy gestroop word van alles, en van baie sekerhede, jy glo nog iets, jy kom nog soms in die kerk, jy gebruik die sakramente, maar jy het nie meer baie sekerhede nie. Jy het meer vrae as wat jy antwoorde het. Al wat omtrent oorbly is 'n bietjie verlange. Hierdie somer en wintergeloof, dit is Brueggemann se oriëntasie en disoriëntasie. So ons kan daaraan verskillende name gee, maar ons herken die gevoel. Nou kyk ons 'n bietjie na Psalm 73. Die skrywer begin met hierdie sterk oriëntasie. Hy sê, hoor, luister. Goed is die Here. Goed is God vir sy mense, vir Israel. Dit is sy oriëntasie. Hy sê die feit dat God goed is, ek kan my lewe daarvolgens oriënteer. Met hierdie wete kan ek leef. God is daar. God is naby. Ek kan daarmee die lewe aanpak. As hy hierdie uitroep maak, dan sê hy, God is nie apaties nie. Hy sê, God gee om vir ons. Ons kan na God toe gaan. So dis 'n groot belydenis waarmee hy hierdie psalm begin. Hierdie oriëntasie oomblik is 'n oomblik van geborgenheid. Dis 'n oomblik van vrede. Die lewe maak sin. Ons beleef iets van heelheid. God is goed. En ons voel geborge. Maar dan gaan die skrywer oor na 'n ander geloofsbelewenis net in die volgende vers. Dis oriëntasie. As jy mooi gaan kyk, dan sal jy sien oor die oriëntasie skryf hy net die een sin. Maar oor sy disoriëntasie skryf hy 14 verse. Van vers 2 tot 15. Hy sê, ek het begin twyfel aan die goedheid van die Here. Daar is twyfel in my. Ons lees dat Asaf versla is. Hy is die voorsanger. Hy het gesing en vertel oor die goedheid van die Here. Hy het geleef uit die verwagting dat omdat God goed is, kan niks ontwrigtend met God se mense gebeur nie. Dit moet met ons goed gaan. Die lewe moet mens goed behandel. En nou sien hy dus nie hoe die lewe werk nie. En die onregverdigheid van die lewe raak om die feit dat goeie mense slegte goed beleef. En dat liefdevolle mense voor liefdelose mense vooruitgang ervaar. En dat hulle al hoe sterker word. Dat hulle sonder sorge is, dat hulle so beïndruk is met hulle self. Hy voel dis nie reg nie, dit pla hom verskriklik baie. Sy eie begeerte om ander te beskerm en vir ander lief te wees, voel vir hom skielik naïef. En daarom sê hy, ek het aan God se goedheid begin twyfel. Daar het 'n twyfel in my binnekant kom sit. En soos ons die psalm verder lees, sien ons het daai twyfel al hoe groter geword. Al hoe dieper in hom gesit. Sodat hy later oor homself skryf dat hy verbitterd was. Dat hy verontreg gevoel het. So dit het eintlik 'n houvas op hom gekry. Dit gebeur met ons ook. Dat ons een oomblik so bly is oor God. En net die volgende oomblik beleef ons iets of sien ons iets of gebeur daar met ons iets
wat ons in angst dompel, of wat ons in opstand laat kom, of wat ons vrede van ons steel, en wat ons laat twyfel aan God se nabyheid en aan God. Ons is net nie altyd so eerlik soos die psalms nie. Ons wil die taal van oriëntasie praat. Ons wil praat oor ons geloof, nie ons ongeloof of ons twyfel nie. Ons onderdruk, ons soeke, ons vra, ons verdriet. Ons swyg liewer oor ons verleenthede. Maar die psalms praat in baie duidelike taal hieroor. Dit vertel nie net van vertroue en om rigting te hê en om georiënteerd te wees en om te weet dat God naby is nie, maar ook van ontreddering. Die psalms is daarom vir my persoonlik veral betekenisvol in grenssituasies in ons lewens. Daar waar jy nie weet watter kant toe nie. Daar waar angs jou so oorweldig dat jy nie meer nugter kan dink nie. Dat jy nie meer kan slaap in die nag nie. Die psalms se taal is nie altyd vroom en godsdienstig nie. Dit is soms net rou en eerlik en sonder sensuur. Daarom het hierdie psalm al hierdie verse van verwildering en onsekerheid en verwyte en ongeloof en disoriëntasie. Die psalms wil ons leer en help om die geheime akkoorde van ons harte te laat weerklink. Om ons verlange en vreugde en vrede en verraad vry te komponeer en voor God uit te stort. Om verbaal en openlik met ons dualismes om te gaan. Om onbeskaamd eg te wees voor hom wat vir ons lief is. En dan is daar tog, nadat hy dit alles gedoen het, nadat hy sy disoriëntasie verwoord het in 14, 15 verse, is daar 'n heroriëntasie, 'n nuwe oriëntasie. Die psalmboek sê, al gaan die pyn en onsekerheid in jou lewe diep, hoef dit nie die laaste woord oor jou lewe te sê. Wat is dit wat hom moed gee? Wat is dit wat hom heroriënteer? Hier is 'n paar goed wat gebeur. Eers sê hy vir homself, ek kan nie aanhou om so te praat nie. Hy sê, as het ware, hoe meer ek so praat, hoe meer maak ek myself, maar ook ander gelowiges, ongelukkig. Hoe meer beïnvloed ek die ander mense wat aan die Here behoort, se ervaring van hom. So hy sê, ek kan nie aanhou om hierdie negatiewe taal te gebruik nie. Ek moet kyk na die taal wat ek gebruik. Want dit beïnvloed nou nie meer net myself nie. Dit beïnvloed ook God se ander mense. En dit, denk ek, is eerstens 'n geweldige insig wat hy toon. Dis 'n stuk geestelike volwassenheid. Paulus het ons gesê, ons moet geestelik volwasse word. En hierdie skrywer, Asaf, toon hier geestelike volwassenheid. Hy sê, joh, ek het nou aangehou uitvaar, maar ek kan dit mos nou nie doen nie. Ek kan mos nie net oor myself dink nie. Ek moet ook mos aan die ander mense dink vir wie ek besig is om te beïnvloed met my taal. So dis die een ding. En daarom sê hy ook, ek soek 'n nuwe moontlikheid. Ek wil nie verval in hierdie vernietigende ervaring. Dis iets geweldig wat hy hier doen, iets wat ons moet leer. Paulus sê op 'n stadium, ons moet geloofsgewoontes, hy sê dit dikwels, ons moet geloofsgewoontes aanleer. En hierdie is eintlik 'n geloofsgewoonte wat ons kan aanleer. Ek weet nie van julle nie, maar ek herken myself hier, dat mens verval in vernietigende taal.
En jy raak so negatief, dat, dat mens amper nie meer weet hoe om daar uit te kom nie. Hy vang homself, hy keer homself, hy sê ek moet soek na nuwe moontlikhede. So hier, dit wat hier gebeur is nie net iets wat van buite af gebeur nie. Dis nie net dat iets nuut gebeur rondom hom en dat hy sê, maar ek moet, dit is wonderlik, dit laat my nie dink nie. Hy self sê ook, maar ek is mos God se mens. En as God se mens mag ek mos nie net aanhou om negatiewe taal te gebruik nie, en ek mag ook mos nie net verval in vernietigende taal en in 'n vernietigende ervaring nie. Ek moet mos myself hier bietjie intrek en ek moet soek na nuwe moontlikhede. So dis iets geweldig wat hy hier doen. En ek wonder hoe dikwels kom ons by hierdie punt. Hierdie is 'n geestelik volwasse mens wat hier skryf. Sy tweede perspektief is hy besef en hy skryf dit. Hy sê dat ek so verontreg en so verbitterd was, dat dit my dom en blind gemaak het. Hy besef dat om verontreg en verbitterd te voel, help niemand nie. Dit maak dat jy dom raak, jy het nie meer insig nie. Jy verloor perspektief en jy kan nie meer sien nie. Jy raak blind. Ek het al baie keer vir jou gesê, as mens deur 'n bril van vrees na die lewe kyk, dan maak alles jou bang. Want oral waar jy kyk, is iets wat jou kan bang maak. Of deur 'n bril van woede of haat. En dit geld ook hier. As mens deur 'n bril van verontreg wees en verbitterdheid kyk, dan gaan jy oral nog dinge raak sien om oor bitter te wees. Om oor verontreg te voel, om oor kwaad te wees. Terloops, ons praat nie nou daaroor nie, maar Paulus het gesê, daar is 'n antwoord. Ons moet ons bril verruil vir 'n bril van liefde. Want dit gaan vir ons nuwe insig en nuwe perspektief gee. Hy sê, hy het besef het maak hom blind. Hy het besef hy het perspektief verloor. Hy sien nie meer dinge raak soos dit regtig is nie. Hy sien dit net soos sy eie hart voel. Jy kyk vas in jou eie gevoelens en dit maak jou dom. Ons weet dat om bitter te wees en verontreg te voel, die lewe vir mens skeef trek. So dat ons baie mooi dinge wat oor ons pad kom miskyk. En so dat ons nog net die negatiewe raak sien. En dan sê hy, so hy het nou al 3 goed gesê. Hy sê die eerste ding is, ek kan nie aanhou om negatiewe taal te gebruik nie. Dit beïnvloed my en almal. Die tweede ding is, ek mag nie so verontreg en verbitterd bly nie. Dit word 'n bril waardeur ek na die lewe kyk. Dit maak my dom, dit vat my insig en my perspektief weg. Ek kan God nie meer sien nie. Ek kan die goeie nie meer sien nie. En dan die derde ding wat hy sê. Hy sê, toe ek in die heiligdom kom. Hy moes weer God se nabyheid opsoek. En as mens dit met 'n verbitterde hart doen, dan kan God naby wees, maar jy gaan sukkel om hom te ervaar. En dis presies wat hy hier ervaar. Hy sê, toe ek in die heiligdom kom, toe raak ek weer bewus van God se teenwoordigheid. Toe sien ek skielik raak, God was nog altyd by my, want hy vat my aan my hand. So skielik sê hy, toe ek so verontreg en so verbitterd was, het ek net al die ander dinge raak gesien, maar nie vir God nie. Maar nou dat ek weer naby aan God kom staan, en nou dat ek daai verbitterdheid los, nou sien ek, hy was die hele tyd naby aan my. Hy het die hele tyd my hand vasgehou, waar hy God glad nie meer kon sien nie. Omdat hy so vasgekyk het in sy eie gevoelens, sien hy nou,
God was daar. Hy was naby. Hy het sy hand gevat en hy het hom nie gelos nie. Ons is partykeer blind vir die verrassing, die mooi, die heel wat inkom in ons verhaal van disoriëntasie. En baie keer is dit omdat ons 'n prentjie het van hoe die herstel moet lyk. En as dit anders lyk, dan herken ons dit nie. My finansies moet herstel. Dan is die Here besig met my en weer vir my goed. Ek moet my gesondheid teruggee. Dan sal ek weer glo. Dan sal daar herstel wees in my geloof. Die doring in my vlees moet weggevat word. Stikkende verhoudings moet heel gemaak word. Maar hierdie nuwe ingaan van Asaf in die heiligdom van God. Hierdie heroriëntasie beteken nie ek gaan nou terug na waar ek was voor ek disoriëntasie beleef het nie. Dit beteken ek het weer bewus geraak van die vreemde misterie van God. En dit het weer 'n invloed gekry op my bestaan. Dit het op 'n manier my weer aangeraak wat my verbaas het. Wat baie mooi is in die Psalm, is hy eindig met dieselfde woord waarmee hy begin. Die Hebreëse woord top. Goed is God. Maar hierdie keer sê hy nie goed is God vir Israel nie, hy sê goed is God vir my. God is goed. Hy is naby aan my. Hierdie drie momente of ervarings, oriëntasie, disoriëntasie, heroriëntasie, kry mens ook in NP van Wyk Lou se gedig, die profeet. Hy begin skryf oor die lente dae en alles wat goed en mooi is. En dan beleef hy disoriëntasie waarin hy skryf, maar in my, o Heer, soos die val van 'n towwe ding het u woorde gekom en my neergeslaan tot op my knieë, genadeloos, totdat die nag my in 'n donker hoek gehoop en aan die snik gevind het. Absolute disoriëntasie. En dan eindig hy. En Heer, ek staan weer sterk in die ander genade wat u gee. Die vreemde, die verrassende, die onverwagse, helende, herskeppende genade. Dit wat Paulus laat sê, die genade is genoeg. Wat mens hoor in die Psalms en in Van Wyk Lou se gedig, is dat heroriëntasie nie beteken dat alles noodwendig heel word nie. Te midde van heroriëntasie kan daar nog steeds pyn en verwildering en onsekerheid wees. Ek dink sommer aan Psalm 23 wat in 'n donker dal geskryf is, maar wat 'n geloofsbelydenis is. Heroriëntasie kan gewoon beteken dat ek steeds soos Job op die ashoop van die lewe is, maar ek ervaar dat ek vasgehou word. Ek staan weer sterk in die ander genade wat God gee. Vriende, Jesus het ook hierdie geloofservarings gehad. Hy het ook oriëntasie en disoriëntasie en heroriëntasie ervaar. Hy het intens beleef. Die aand toe hy sy laaste ete saam met sy vriende gehad het, toe het hulle nog die Halleel saam met mekaar gesing, die lofpsalms, en vertel dat God goed is. Maar dan volg disoriëntasie. Toe hy aan die kruis is en het donker word, en hy raak so gedisoriënteer dat hy die dieptepunt van die psalms bid, my God, waarom het u my verlaat? Psalm 22. Daar's geen oomblik van groter disoriëntasie in die Bybel as in hierdie enkele sin nie. Waarom het u my verlaat? En dan
ten spuite van hierdie verbuisterende donkerte, heroriëntasie. Vader, in u hande gee ek my gees. Psalm 31, 'n kindergebed wat Joodse kindertjies leer bid het, elke aand voor hulle gaan slaap. Vader, in u hande gee ek my lewe. Jesus bid sy kindergebed en dit is sy moment van herbeleving van die goedheid van God. Dit kan gebeur met ons. Ons voel so baie keer vasgevang in patrone van hartseer of 'n gestagneerde verhouding met God of oorweldig deur 'n situasie of vrese. Ons voel ook soms wegkruip omdat die lewe so hard en so vreemd kan wees. Maar iets kan gebeur. Iets nuuts. My geloofservaring kan verander. Daar kan onverwagse nuwe vreugde kom wat so diep is dat dit my verander. Dis die evangelie. Dit is wat God altyd weer in jou wil laat gebeur. Amen. Here, U is goed vir ons. Ons is so dankbaar vir U goedheid. Ons is so dankbaar dat U ons hand vashou, dat U naby is en ons nooit alleen los nie. Maar elkeen van ons ken die ervaring dat U ver is, dat ons bang is, dat ons aan onsself oorgelaat voel, dat ons vertwyfeld voel, dat ons nie weet hoe om aan te gaan nie, dat ons oortuig is dat U nie meer by ons is nie. Wil U vir elkeen van ons in die tye waarin ons so gedisoriënteerd voel, weer 'n nuwe oriëntasie gee. 'N nuwe ervaring van U nabyheid, van U goedheid, dat U dit goed bedoel met ons, dat U ons nie alleen los nie, dat U met liefde na ons kyk en dat U naby sal bly, ongeag wat ons beleef. In U hande gee ons mekaar. Ons bid vir elkeen wat U so nodig het. Ons bid dat U naby aan ons sal wees, dat ons U goedheid in oorvloed sal ervaar, dat dit ons sal bly maak en dat ons U sal herken in ons lewens. Ons bid vir almal wat verliese beleef het in hierdie vreemde 2 jaar van COVID. Ons bid vir almal wat as gevolg van enigiets anders treur, hartseer ervaar en in nood is. Wees asseblief naby ons, Here. Help ons om ons oë oop te maak dat ons U sal herken. Om nie so vas te staar teen ons eie ervarings van onvergenoegdheid en van angs en van onsekerheid dat ons U nie meer sien nie. Sal U in hierdie week saam met ons wees, naby aan ons bly en ons help om U goedheid te ervaar. Amen. Vriende, daar is geleentheid om die Here te dank met jou dankoffers. Ons bly steeds baie, baie dankbaar vir elkeen wat hulle weg oop sien om steeds ook vir die gemeente te help dra en sodat ons ook so ons werk kan voortsit in die Here se koninkryk. Ons sluit af met die Here se seën. Mag jy daar waar jy is ervaar dat die Here ook jou hand neem, dat hy baie naby aan jou is, dat jou lewe vir hom so baie saak maak, dat hy baie besorgd is oor jou, dat hy jou sal seën, dat hy jou gebede sal hoor en verhoor en dat hy vir jou sy vrede sal gee. Amen.